Goeiemôre Suid-Afrika, 19 Mei en dit is 1400 Suid-Afrika tyd met die opdatering van die Iran-oorlog wat aan die gang is. Baie dinge het gebeur die laaste 24 uur. Eerste ding was, president Trump het die weermag gereed gekry om oornag gisterand en vandag 'n groot straik op Iran te doen. En dit was bekend gemaak ook aan die golfstate, die lande reg rondom Iran, om hulle self ook gereed te kry vir in geval daar enige retaliation van Iran is. Daarna het die golfstate se leiers met president Trump in aanraking gekom en gevra om te hou vir 'n dag of twee. Want hulle voel hulle is redelik ver met die onderhandelings met Iran en dat hulle net 'n dag of twee nog ekstra nodig gaan hê. Nou het kan ook wees dat hulle self wil voorberei vir defensive oppositions in die plek te sit, maar hulle voel ook dat hulle self sterk is om te kom by 'n skikking tussen Iran en die res van die golfstate. So president Trump het daarna gesê vir die weermag, okay, staan terug. Ons gee hulle 'n kans. Maar hier's die ding wat die mense nie verstaan nie, wat Iran nie verstaan nie. En ook die populasies. President Trump en daai mense, hulle het baie meer inligting as wat ons in die publiek gaan kry. Inligting oor wat gaan regtig aan agter die skerms. Nou dink mense, ja, maar president Trump stel te veel uit, hy moet hulle net stryk en klaar kry. Ja, dis so, jy kan hulle net stryk en klaar kry, maar ten wat se koste van mense op die grond. Dis die ding, jy moet dit ook in ag neem. Jy kan nie net gaan en 'n terroristorganisasie wat agter sy vrouens en kinders wegkruip, net gaan stryk, want dan gaan jy baie van sy vrouens en kinders moet uithaal. Jy weet, en dis nie wat hulle wil doen nie. So, op die oomblik bly die blokkade bly in plek, die vlootblokkade van Hormuz. Maar dit lyk my dat Iran se terroristorganisasie, daai radical regime, hulle is nie met terroriste nie, hulle is nou sommer komediante. Want een van hulle versoeke wat hulle gesê het vir die onderhandeling, hulle sal net onderhandel is Amerika eers erken dat hulle soewereiniteit oor die Gulf of Hormuz moet hê. Met ander woorde, hulle wil hê Amerika moet erken dat hulle is die enigste eienaars van daai internasionale waterway. Soos ek gesê het, hulle is dan definitief komediantes, hulle dink dit gaan gebeur. So, speel vir tyd. So, verder as jy kyk na gisterand het president Trump ontmoet met die War Council, planne voorberei. Ek kan jou waarborg dat hulle 'n massive klomp strike packages vir hom voorberei en planne vir wat, want die weermag is nog steeds in volle gereedheid daar in die Golf of Hormuz of in die hele omgewing. En so hulle het 'n hele klomp planne vir president Trump voorgelê en wat hy kan enige tyd die knoppie druk en sê, okay, go for it. So hopelik, ek sê dit al 'n paar keer, hopelik kom Iran tot hulle senses, dit lyk hulle wil nie. Daai klomp radikale moslems lyk my hulle soek 'n oorlog, want hulle het al gepouk in die naweek ook, met drones wat hulle in UAE ingeskiet het. Lyk my hulle soek 'n fight. Dis dalk nou die tyd dat ons maar die fight vir hulle gee. Ongelukkig, soos ek gesê het, Banggat kruip agter hulle vrouens en kinders weg en kruip ondergronds weg, die leiers. Want kyk vir die Ayatollah wat hulle in charge is van hulle. Hy is nog nie 'n dag gesien vandat sy pa dood is in die 28ste Februarie nie. Kruip hy nog in 'n diep gat onder die grond weg. Maar hulle is hierdie sterk moslim leiers, maar hulle kruip in gate weg. Dis maar hoe het is met hulle. So dis vir vandag, as iets ontwikkel, sal ek julle 'n nuwe brug maak. Ek sê Botha vir Koepel TV. Geniet die dag.